Goedemorgen en volgend groet ik jullie allemaal weer hartelijk hier vanaf die wallen van die Groot Rivier. En ik het gister een verzoek gekry van een persoon wat klaar dat my praatjies is elke dag diezelfde en gaan oor diezelfde drama en probleme. En ik moet de slag oor iets anders praat. Soos hy stel, ek moet oor iets positiefs praat. En eindelijk praat ek oor iets positiefs. Want zolang as wat jy een plan het en daar is een levenspad voor jou, is dit positief. Maar dis wanneer jy geen uitkomst, geen oplossing sien nie. Dis dan, wanneer dit negatief raak, want dan begin kla jy, dan begin moan en groan jy oor alles in die lewe, en daar is so 'n paar mense wat dit doen hier op my YouTube kanaal. En bovenal, wat die ergste is, hulle bly dit kyk. Hulle bly die kanaal kyk, maar hulle soek iets anders. En dis baie moeilik, want ek het nou letterlik gistermiddag gisteraand het ek deur elke vorm van nuus gegaan. Dis nou Netnuus, Marula Media, die koerante, die nuus wat gelees word. Ek het internasionaal gaan kyk en nêrens kon ek iets kry wat in Suid-Afrika gebeur, wat opbouwend is, wat daarop dui dat dinge in die land beter sal gaan nie. Nêrens kry ek iets wat sê dat dat die ekonomie gaan verbeter nie. Inteendeel kry ek net slegte nuus. Meer geweld in die strate, meer geweld in die stede, meer ongelukke, meer taxi drama, meer hofsake, soos eis hulle probeer om daar uit te kom, uit die klag wat teen hulle in die hof staan, maar nergens sien ek iets anders nie. Die enigste positief wat ek sien, of ervaar, as jy dit dan wil positief noem, is die feit dat solang daar lewe is, is daar hoop. En vanmiddag sit ek weer hier op die walle van die Oranje Rivier en ek kyk na die massa water en ek dink aan hoe geseend ons is met die goeie reens wat geval het oor die Kalahari, oor die Karoo, dwars deur Suid-Afrika. En jy kyk daar by die kokerboom bou daar aan ander kant Kenhardse wêreld en jy sien hoe gras groen staan en die saad begin kom, is daar baie om oor dankbaar te wees. Jy kyk na die kondisie van die diere en jy besef daar is baie om oor dankbaar te wees. En ons moet nie die kwestie van dankbaarheid en bekommernis meng met positiwiteit en negativiteit nie. Want een mens kan verskriklik negatief wees in die beste van omstandigheid. Jy kan in die beste woning woon, met die beste pensioen, met kleinkinders wat elke naweek kom kuier, maar jy kan steeds negatief wees. En dan kry jy mense wat niks het nie, maar wat hoop het en wat positief is. As 'n mens hoop het en jy kan daai hoop verwerk, dat het jou kan lei na beter toekoms, beter opsies en wat daarmee saamgaan, dan is dit positief.
As ek vandag met julle moes praat oor goeie goed wat in Suid-Afrika gebeur het, dan het ek vir 10 minute my mond stil gehou so. En ek sou niks kon sê nie, want dis die realiteite. Intussen staar mense hulle blind aan dit wat in Suid-Afrika aangaan. Hulle hou nie die internationale wêreld dop nie, want ons weet wat het nou in Rusland en Oekraïne, wat is besig om te gebeur. Daai twee wegbreek provinsies van Oekraïne, wat nou deur Rusland as onafhanklike state erken word. Ons weet dis 'n stapie nader aan die oorlog, en ons weet dat oorlog in Oekraïne is nou waarskynlik 99% seker dat het sal gebeur. Maar soos wat die oorlog in Oekraïne toeneem, die moontlikheid daarvan, so neem die moontlikheid toe daarvan dat hierdie oorlog na die res van Europa en die wêreld kan uitbrei. Ons staan dus op die rand van 'n wêreldoorlog. Potensieel 'n wêreldoorlog. Ons het die hoogste misdaadvlakke in Suid-Afrika. Misdaad is heeltemal uit hand uit. Dis chaos. Maar ek moet vir julle mooi stories vertel. As ons wil mooi stories vertel, is ons nie meer eerlik met onsself nie. Want dan fokus ons nie op ons eie oorlewing nie. Dan fokus ons nie meer op die hoop wat ons het vir 'n beter toekoms vorentoe nie. En dan raak ons negatief. Maar as daar 'n doel is daarvoor, as daar 'n lig in die tunnel is, as daar 'n oplossing vir 'n krisis of 'n probleem is, dan voel jy positief daaroor. Ek en elke ander Suidlander is positief oor dit wat voorlê, oor dit wat kan uitkom as 'n resultaat van die verkeerde dinge wat nou in Suid-Afrika aan die gang is. Dis nie maklike tye waarin ons lewe nie. En as dit maklike tye was, was daar geen rede om mense te waarsku om hulle voor te berei nie. Dan was daar geen rede om mense aan te moedig om aan te sluit by die Suidland organisasie nie. Nee. Maar ongelukkig is ons op die rand van probleme. Hoe gereeld vlieg mense nie in met hulle privaat vliegtuie hier na Appington en ek gaan hulle op die lughawe. Ons spandeer tyd in die kantore en dan kom jy agter dat mense dwars deur die spektrum, ryk en arm, sien nie meer ander uitkoms as dit wat ons voorspel nie. En dis chaos, geweld en anargie. As ons gaan kyk na die mate van geweld wat ons nou in die stede ondervind, raak dit erger. Ja, die polisie het 'n suksesie behaal nou daar in die stad in 'n verskriklike skietgeveg wat daar plaasgevind het. En ek is dankbaar dat hulle 'n slag iets gedoen het ten opsigte daarvan. Maar op die einde van die dag is die blote feit dat dit daar plaasgevind het, dis 'n negatiewe aspek. Dis negatief. Maar as jy die oplossings het, as jy by jou antwoorde kan uitkom om jy voorbereid is vir hierdie tipe van goed en jy sielkundig voorbereid, dan maak daai voorbereiding van jou 'n positiewe mens. Want 'n mens is positief as jy altyd die oplossing raak sien. As jy altyd die ligte kant van 'n situasie raak sien. En ongelukkig is dit baie moeilik
om dit deesdae hier in Suid-Afrika te doen. Goeie nuus is juist die feit dat meer en meer mense hulle self kom vergewis met die situasie, kom sit en gesprek voer, groot kostes aangaan om hier te kom, om te kan doen wat hulle voel is nodig vir hulle families en vir hulle gesinne. Ek het verlede week met julle gepraat van 'n burgerlike bewustheid wat besig is om te groei dwars oor Suid-Afrika. En sê van my wat enigiemand wil ten opsigte van ek vertel elke dag dieselfde stories. Is daar mense wat kom wat die kostes aangaan? Want hulle wil by my kom luister wat staan hulle te doen? Wat behoort hulle te doen? En wat is moontlike oplossings? En as ek dan net 'n paar mense in die prosesse bereik het, is ek dankbaar teenoor die Hemelse Vader wat vir my dit op my hart gelê het om vir julle die inwoners van Suid-Afrika op 'n daaglikse basis te waarsku. Daar's ander blootstellings ook. Ander blootstellings op internasionale platforms, gesprekke wat plaasvind. Mense wat kennis neem van die situasie hier, wat tog ook baie belangrik is. Maar ek dink ek het nou genoeg gepraat. Gaan dink oor wat ek vandag gesê het en besluit self of jy 'n positiewe mens is of jy 'n negatiewe mens is. 'n Positiewe mens sal altyd die oplossing sien. Sal altyd beur vir die oplossings. 'n Negatiewe mens sal kritiek lewer op iemand anders. 'n Negatiewe mens sal iemand anders se oplossings afskiet. 'n Negatiewe mens maak lelike kommentare omdat hulle self geen oplossings het nie. Geniet vanoggend jou kondensmelk koffie en mag dit vir elkeen van julle 'n pragtige dag wees. En as dit te moeilik raak, kyk rondom julle na die mooi in die lewe. Maar die feite van die saak staan, nadat die laaste bomme in die Eerste Wêreldoorlog geval het, het die hele slagveld toegegroei gestaan onder rooi poppies, rooi blomme. So ten spyte van al die geweld, ten spyte van die drama en die probleme, is daar nog mooi in die natuur wat jy kan sien. Maar ons krisis is nie hierdie keer die natuur nie. Ons krisis is die mens. Lekker dag.